wat is die siel? En die Heere God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het dan die mens 'n lewende siel geword. Genesis 2 vers 7. Die mens het 'n lewende siel geword, nie gekry nie. 'N lewende siel het ontstaan deur die kombinasie van liggaam en gees, of dan asem. God het dus nie vir die mens 'n siel gegee nie, 'n mens het ook nie 'n siel nie, 'n mens is 'n siel. Kom ons vergelyk twee parallelle tekste in die Nuwe Testament om te bevestig dat die siel die persoon self is. Want wat baat dit 'n mens as hy die hele wêreld win, maar aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Vra Matteus 16 vers 26. Wat help dit 'n mens as hy die hele wêreld as wins verkry, maar homself verloor of te gronde gaan? Sê Lukas 9 vers 25. Wat sal dit 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe? So 'n siel is dus die lewende mens. Waar gaan die siel heen as 'n persoon sterf? Die lewensasem keer terug na God. Die liggaam keer terug na die aarde of dan stof. So wat bly oor? Niks. Die siel hou op om te bestaan. Die siel is soos die lig van 'n gloeilamp. Deur die skakelaar aan te skakel, word die gloeilamp van elektrisiteit voorsien en dit gloei en dit skyn lig. Deur die skakelaar af te skakel, hou die lig, naamlik die siel, op om te skyn en hy verdwyn. Dit hou op bestaan.